Weet u van nie, maar muziek doen het nou nogal voor mij. Ik krijg zo'n oud traantje in mijn oog wanneer ons sing oor hierdie waarhede. En die Here kom en hy breek elke ou zwaarigheid wat daar is. En hy breek elke ou ding wat daar in ons pad staan. Is dit nie so nie, my broer en sister, kan ek een amen kry op dit? En het ons nie al, ek denk as ons vanochtend dit moet een oefening doen om een boek te skrywe onder ons, dan gaan ons net so lekker dik boek skrywe van die Here se getrouheid. En die feit dat die Here vir ons deurgekom het, die feit dat die Here vir ons deure oopgemaak het en dat hy vir ons uitgered het en dat hy ons gestel het op plekke waar ons nie eens verwag het, ons gaan wees nie. Is dit nie so nie, my broer en sister? Ek sien u vanmorgen, dankie vir die teenwoordigheid, dankie dat jy hier is vandag, ons familie, ons vriende. Ek is blij dat het gaan goed met julle en dat julle gezond is en dat die Here julle sien wat het aan betref. Ek vertrou regtig waar dat u 'n goeie week gehad en ek wil u verseker vanmorgen, my broer en sister, van my en Rita se gebede, ons bid regtig vir julle, en dis nie net sommer stroop om die mond smeer nie, ons bedoel dit regtig, ons bid vir u, en ons vra dat die Here u sal seën en voorspoedig maak, want ek glo, en ek is van oortuiging in my hele hart, dat daar is een standaard in die Bybel, en dit staan in Johannes 10 vers 10, in Johannes 10 vers 10, die eerste gedeeltekie sê, dat die dief kom om te steel en te slag, en te verwoes, maar dan praat Jesus, hy sê, maar ek het gekom, dat julle lewe en oorvloed kan hê. Kan ek vanoggend vir jou sê, my broer en sister, dis die standaard van God, is lewe en oorvloed, en dit bid ons vir julle, dat julle lewe en oorvloed sal geniet, en elke ou plek, elke area, waar die ou vijand inkom, en sy voet in die deur kry, en miskien al jou beroof, bid ons dat die Here dit vir jou sal teruggee, en dit staan in Spreuke 6 vers 31, die Bybel sê, as 'n dief uitgevind word, moet hy 7 keer teruggee. Ek steek my hand op vanmorgen, is dat nie so nie, my broer en suster, jou dief kom steel maar links en rechts, en ons gee weg, en ons gee dit vir hom, en ek kom vanochtend om te verklaar, as pastoor van hierdie gemeente, it's payback time, is dit nie die waarheid nie, amen, amen, en ons loof die naam van die Here. Ons gaan vanochtend ook nagmaal gebruik, ons gaan so 'n bietjie later gaan aansit aan die tafel van die Here, en mag die Here dan ook sy woord seën. Ek wil saam met jou lees vandag, as jy saam met my blaai, asseblief na Handelinge 2 vers 36, Ek gaan jou nie lang hou nie, maar asseblief hoor die gedachte wat die Here in my hart gedrop het, om vanochtend aan jou oor te dra. Ek denk dit gaan vir jou iets beteken, dit het geweldig baie vir my beteken, ek wens ek het al eerder raak gesien, maar ek gaan dit vanochtend in jou hart drop, soos wat die Here dit vir my gegee het, en bid vir my asseblief, dat ek het op so'n manier sal oordra, soos wat ek dit dan ontvang uit die hand van die Here. Ek wil twee gedeeltes lees, Handelinge 2, 36 tot 38, en dan ook Handelinge 3 vers 19. Wil ek vir u lees. So as jy die Bybels oopgeblaai het, of die selfoontjies oopgemaak het, as jy daar is, kom lees saam met my. Ek lees uit die ou Afrikaanse, die 53 vertaling, lees ek dan vanochtend. Laat dan die hele huis van Israel sekerlik weet, dat God hom, Here en Christus gemaak het, hierdie Jesus wat julle gekruisig het. Toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref, en het vir Petrus en die ander apostels gesê, Wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê vir hulle, Bekeer julle, en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergeving van sondes, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Hier sit 'n hele huis vol mense, en hierdie mense hoor die boodskap, en hulle vra vir die disippels, Wat moet ons doen? En die disippels antwoord, Petrus antwoord, en hy sê, Bekeer jou, en laat jou doop, en jy sal die gawe van die Heilige Gees, sal jy ontvang. Handelinge 3 vers 19, sê ietsie soortgelyks, en dis net die volgende bladsy in jou Bybel, en dit staan in Handelinge 3 vers 19, hy sê, kom dan tot inkeer, en bekeer julle, sodat julle sondes uitgewis mag word, en tye van verkoeking van die aangesig van die Here mag kom. Kan ek hom net weer lees, want hier het ons soortgelyke begrip. Kom dan tot inkeer en bekeer julle, sodat julle sondes uitgewis kan word en tye van verkoeking van die aangesig van die Here mag kom. Net tot sover. Vader, dankie dat ons vanmorgen die woord van die Here kan sien. Ons weet, Here, dat die woord van die Here is kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard. En ek bid in hierdie oggend, Here, dat terwyl ons hier staan, Vader, dat ons nie net in die woord sal ingaan nie, maar die woord in ons in sal gaan. Here, help ons om nie maar net lesers van die Bybel te wees nie, maar dat ons sal wees mense wat die Bybel leef. Die Bybel van die Here, die woord van God hier in ons harte, tot eer van die lieflike naam. En die kinders van die Here sê, Amen.
In hierdie verse wat ek nou net gelees het, sien ek twee dinge, Handelinge 2:38 en ook in Handelinge 3:19, sien ek twee groot dinge wat uitstaan. Nou moet ek miskien dalk so vir u 'n tip gee, wanneer ons skriffies memoriseer en die Bybel lees, dan probeer ek altyd kyk vir sulke hoofbegrippe in die skrif, sodat ek hom kan leer en kan memoriseer. Ek maak vir myself sulke hakke, wat ek kan vasmaak om die skrif dan nou te kan onthou. So in hierdie twee geleese gedeeltetjies is daar vir my twee dinge wat heeltemal uitstaan, wat ek raak sien. En die twee goed wat uitstaan is, daar is 'n voorwaarde, maar daar is ook 'n beloning. As jy saam met my gelees het en gekyk het, daar is 'n voorwaarde in al twee hierdie teksversies. Handelinge 2:38 kom en hy sê, bekeer jou en laat jou doop. Dis die voorwaarde. En dan kom hy in die beloning sê, jy sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Dis die beloning. So die voorwaarde is, bekeer jou en laat jou doop, en jy sal die gawe van die Heilige Gees ontvang, dit is die beloning. In Handelinge 3:19 sê die Bybel, kom dan tot inkeer en bekeer jouself, sodat jou sondes vergewe kan word, en dan die beloning sê, sodat daar tye van verkoeking van die aangesig van die Here kan kom. So in al twee hierdie versies is daar hierdie voorwaarde, maar hier is ook hierdie beloning. Nou, ek wens ek het tyd gehad om 'n bietjie dieper in te gaan op dit, maar het jy al 'n bietjie gedink daaraan, my broer en suster, in hierdie gedeelte, in Handelinge 2:38, jy sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Nou hoor mooi, hy sê nie die gawes van die Heilige Gees, hy sê, ja, die gawe van die Heilige Gees sal jy ontvang. So wat is hierdie gawe van die Heilige Gees? En hierdie gawe en al die slim ouens is nou nogal eens op dit, hulle reken dat dit is Heilige Gees met al sy attribute. Dit is Heilige Gees homself met al sy attribute, met al sy eienskappe wat hy het. En as jy bietjie deur die Bybels gaan blaai, sal jy sien dat Heilige Gees het 7 eienskappe wat aan hom toegeskryf word, aan hom toegedig word. En hierdie 7 eienskappe is wysheid en is insig, en is raad, is standvastigheid, is kennis, is vroomheid, en ook is dit die vrees van die Here. Nou ek dink, as ek so 'n bietjie stadiger deur hierdie 7 gaan, dan is daar 1 en 2 van hulle wat uitstaan vir ons. Soos byvoorbeeld, en ek sê dit nie omdat ek snaaks is of lelik is of aankla nie, maar my broer en suster, ek dink dat die vrees van die Here is iets wat ons kort. Ek dink dat die wysheid van die Here is iets wat ons kort. Ek dink dat die insig van die Here is iets wat ons kort in die dag waarin ons lewe. Ek dink dat die waarheid en die wysheid, die standvastigheid is iets wat ons kort. En dit is die gawe wat die Here vir ons gee nadat ons die voorwaarde nagekom het. Bekeer jou en laat jou doop. Ek wens ek het tyd gehad om elkeen van hierdie 7 eienskappe in te gaan. Ek vind dat baie kinders van die Here begeer standvastigheid. En my broer en suster, ek dink, as die kinders van die Here en die kerk in sy globaliteit meer standvastig kan wees, dan dink ek gaan ons 'n impak hê. As kinders van die Here standvastig kan wees en kan staan vir dit waarvoor hulle glo, nie net Sondag by die kerk nie, maar ook in die week by die werk. Sê ek glo in die Here Jesus Christus en dis my standaard, dis waarvoor ek staan. Standvastigheid, sonder om beweeg te word deur een en ander wind van lering wat 'n ou se pad langs kom en te glo net in dit wat die Here Jesus vir ons lewe. Ek leer en ek sien daar so in die Bybel, hy praat van vroomheid, wat een van die eienskappe is van die Heilige Gees. Vroomheid, het jy gesien daar in die boek van Job, en ek wil jou toch aanmoedig, die boek van Job het net 42 hoofstukke, jy lees hom sommer baie maklik in 45 minute deur, net 42 hoofstukkies, maar hier in hoofstuk 1, kom die duiwel voor God se aangesig, en die duiwel sê vir die Here, hy sê, Here, het jy gelet, het jy gesien my ou Job daar, en toe sê die Here vir hom, ja, het jy gesien, daar is niemand so vroom soos my knegt Job nie. Vroomheid beteken hierdie opregtheid. En kan ek vanmôre sê, my broer en suster, ek dink dit is iets wat ons in die kerkwêreld as kinders van die Here miskien ook na kan strewe, is om opreg te wees in ons bedoelinge, in dit wat ons doen. Daar is niemand so vroom en so opreg soos wat my knegt Job is nie. En dit is geen wonder dat as jy die geskiedenis gaan lees, sal jy sien dat kronologies val ou Job se geskiedenis net hierso in die tyd van die Israeliete, toe hulle uitgetrek het uit die land van Egypte uit. Dit is in die tyd waar Job gelewe het. As niemand so vroom soos hy nie, so God het hom gebruik as 'n stormram. En ek wens ek kan vir u daardie betekenis so 'n bietjie verduidelik, maar kom drink maar vir my so 'n bietjie koffie en dan kan ons lekker daaroor gesels. Die vrees van die Here. My broer en suster, ek weet nie of jy geweet het nie, maar in Spreuke 1:7 sê die Bybel vir ons baie duidelik dat die vrees van die Here is die beginsel van wysheid.
En ek dink hierin is 'n geweldige groot les vir my en vir jou opgeteken, want die woordjie beginsel word in die Hebreeuse teks, sowel as in die Griekse teks, aangebied as 'n domino blokkie. En ons weet dat somewhere iewers stamp hulle 'n domino blokkie en dan is daar 'n prentjie, nê. Nee. Al die ou prentjie gaan daar so as hulle die eerste ou domino blokkie gestamp het. En hier kom die Bybel en hy sê die vrees van die Here is die eerste blokkie, die beginsel van die wysheid. So as ek die vrees van die Here in my lewe toepas, dan stamp ek 'n blokkie om waar daar konsekwensies gaan wees en die konsekwensies in my lewe gaan wees om in wysheid op te tree. Kom ons wees eerlik vanoggend my broer en suster, dit wat ek en jy doen baie kere, ons doen dit nie noodwendig verkeerd nie, maar ons doen dit nie altyd wys nie. En wysheid is die verskil tussen 'n vreugdevolle, volle lewe en nie 'n vreugdevolle lewe nie. So as ek daai blokkie omstamp van die vrees van die Here in my lewe, en ek dink as ons so 'n bietjie gaan lees dan Spreuke 8 en ook in Spreuke 6, sal ons sien dat die vrees van die Here is eintlik nie so geweldig ingewikkeld as wat mense dink dit is nie. Die vrees van die Here is maar net, en die Bybel sê dit vir ons in Spreuke 8 vers 13 net so duidelik. Hy sê die vrees van die Here is om te haat wat God haat. My broer en suster, kom ek sê vandag vir u dat baie van ons as kinders van die Here kom by 'n geleentheid in ons lewe waar ons bid, Here, gee my wysheid in hierdie saak. En die Here sê, dis reg my kind, ek gaan vir jou wysheid gee, maar daar is 'n voorwaarde, en die voorwaarde is, kom terug na die vrees van die Here, kom terug na om te haat wat ek haat. En daar is 'n hele klomp goedjies in die Bybel wat ek lees, wat God haat, onder andere, haat God hoogmoedigheid. Onder andere, haat God dit dat ek nie konsekwent is nie. Onder andere, haat God dit dat ek onregverdige wins maak. En daar is 'n hele klomp, en gaan maak maar 'n studie daarvan, en dan gaan kyk jy daarna. Maar die vrees van die Here is die beginsel, dis daai eerste blokkie in my lewe, wat gaan maak dat daar wysheid in my lewe kom. Beginsel is daar die eerste domino blokkie. My broer en suster, en ek wil dit weer sê vanoggend, dat ons tree nie altyd verkeerd op nie, maar ons tree nie altyd wys op nie. Handelinge 3 vers 19 kom, en hy sê, kom dan tot inkeer en bekeer jouself, sodat tye van verkoeking. En ek weet nie van jou nie, my broer en suster, maar so baie keer kom ek op 'n geleentheid by my lewe waar ek sê, Here, ek wil verkoek word, ek wil versterk word. Here, ek wil net hê dat U met my so bietjie vashou, Here. Ek wil net hê U met my so bietjie oplig, want die omstandighede squeeze vir ons en druk vir ons, Here. Help my net so bietjie. Die Here sê, reg my kind, maar kom tot inkeer en bekeer jouself sodat tye van verkoeking. En die woordjie verkoeking hier in die Griekse teks is die woordjie anapnouksis, wat beteken 'n tweede asem. En jy wat 'n atleet is sal weet dat iewers op 'n stadium, as jy daar op die veld is en jy hardloop, dan kom daar so 'n tweede asem. Die een woordeboek wat ek by die huis het, sê dat hierdie woordjie beteken to catch your breath. Hierdie woordjie verkoeking. En ek dink, ons lewe in 'n tyd, my broer en suster, waar die dinge so vinnig gaan. Dit gebeur so vinnig. Dit gebeur so vinnig. Ek kan amper nie glo dat ons is al in maart maand nie. Die tyd gaan net so vinnig verby. Gister het ons my neefie se 50ste verjaarsdag gevier daar in Middelburg. Ek en Rita kon nie gaan nie, maar ons het hulle 50 geword gister. Ek kon dit nie glo nie. Hy's al 50 jaar oud. Nou die dag was hy nog so klein geweest. Al die wêreld. Die tyd gaan net so vinnig verby en daar's elke dag is daar nuwe uitdagings en daar's nuwe dinge wat ons pad langs kom. Kom dan tot inkeer en bekeer jouself sodat tye van verkoeking van die aangesig van die Here kan kom. Maar nou is hier vir my so 'n geweldige beginsels in hierdie woord opgeteken, want in Handelinge 2:38 is die voorwaarde, bekeer jou en laat jou doop, sodat jou sondes uitgewis kan word, sodat daar goeie dinge kan kom. Bekeer jou en laat jou doop. Aan die ander kant in Handelinge 3 vers 19 sê die Bybel, kom dan tot inkeer en bekeer jouself. En hier is twee woorde wat ek dink ons moet op ag gee, sodat ons dit kan verstaan. Die woordjie kom dan tot bekering of bekeer jou, is die Griekse woordjie metanoia, wat opgemaak word uit twee Griekse woorde, meta en noa. Die woordjie meta beteken metgesel of hulp of ondersteuning. Nou kom ek sê vir u vandag dat elkeen van ons wat hier sit, die dag toe jy jou hart vir die Here gegee het, het jy dit nie op jou eie gedoen nie. Daar was 'n inspraak, daar was 'n gawe gewees van geloof om te glo dat die Here jou aanvaar en dat hy jou vat net soos wat jy is en hy vergewe jou sondes en jy word daar die oomblik word jy 'n kind van die Heilige Gees kom ondersteun jou. Hy is jou metgesel. Dis daardie dag wanneer ek my hart vir die Here gee. Maar die woordjie noa, metanoa, die woordjie noa beteken to exercise your mind.
En my broer en sister, ek dink hier is ietsie waarop ons moet let as kinders van die Here. Dit gaan nie net daaroor om my hart vir die Here te gee nie. Dit gaan ook daarom my gedagtes te verander. Ek dink dat een van die grootste uitdagings wat daar wel is in Christendom is om nadat ek tot bekering gekom het, nadat ek my hart vir die Here gegee het en nou begin ek kerk toe te gaan, nadat ek dit gedoen het, moet ek begin en sê Here, verander my gedagtes, want ek weet nie van jou nie, my broer en suster, my grootste vyand is hier gesetel. My grootste vyand is hoe ek dink. En dis geen wonder dat ou Paulus kom in Romeine 12 vers 2 en hy sê word verander deur die vernieuwing van jou gemoed sodat jy kan beproef wat die goeie en die welgevallige wil van God is. Efesiërs 4 vers 23 sê dat ek en jy moet verander word in ons gemoed. So bekering beteken nie net ek gee my hart vir die Here nie, natuurlik doen dit. Ek kom by 'n punt in my lewe en ek gee my hart vir die Here nadat die Heilige Gees in my lewe ingespreek het en hy gekom het en kom staan en klop het aan die deur van my hart en ek oopgemaak het en hom ingenooi het tot bekering gekom. Maar nou my broer en suster het nie geweet en ek sê dit nou sommer met groot respek, ek kom tot bekering, maar hier moet ek verander word. Ek kom tot bekering, maar hier moet ek verander word. Die manier hoe ek dink, en ons het laas week het ons so 'n bietjie het ons daaroor gesels. Het is geen wonder dat die Bybel sê vir ons daar in Johannes 14 vers 26 sê dat Heilige Gees sal jou en my leer en lei in alle waarheid. Johannes 16 vers 8 kom en hy sê dat Heilige Gees sal my oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Nou moet ek dit eerlik sê, ek dink ons het baie lank laas 'n boodskap gehoor wat gegaan het oor sonde en geregtigheid en oordeel waarvan die Heilige Gees my oortuig. So dis wat hierdie woordjie metanoia beteken. Ek gee my hart vir die Here, maar nou moet ek my gedagtes verander. En ek moet in lyn kom met die denkpatroon van die koning wie ek nou net aangeneem het as my saligmaker. Dit beteken, my broer en suster, dat wanneer ek onder die oortuiging van die Heilige Gees kom en ek gee my hart vir die Here, moet ek anders begin dink. En kan ek jou sê vanoggend, my broer, my suster, en net wat ek laasweek gesê het en ek wil dit weer net herhaal, ek dink ons moet anders dink oor God. Ek dink ons moet anders dink oor my medemens. Ek dink ons moet anders dink oor die sonde. Ek dink ons moet anders dink oor my lewe. Ek dink ons moet anders dink wat dit aanbetref. Die tweede woordjie. Kom dan tot inkeer en bekeer jouself. Die woordjie bekeer daar is metanoia. Ek het hulp en nou verander ek my gedagtes. Maar nou kom die tweede woordjie hier in Handelinge 3 vers 19 en die woordjie daar is inkeer. En die Griekse woord daar is epistrefo wat ook van twee woorde afkom. Epistrefo. En hierdie epistrefo beteken twee goed, dit beteken 'n spesifieke tyd. My broer, ek weet nie van jou nie, maar die Here maak nie 'n fout nie. Hy weet presies wanneer en waar jy tot bekering gaan kom. Hy weet presies wanneer en waar jy gaan omdraai. Hy weet presies waar en wanneer jy jou hart vir hom gaan gee. Inteendeel, hy berei jou voor vir dit. Iemand sê, het so ruk terug vir my gesê, dat God wants your availability and not your ability. En ek sê, nee, dis nie die waarheid nie. Want die Here werk persoonlikheid in jou in, en hy weet dat daar gaan 'n dag aanbreek. In my geval, die 26de februari 1983, het daar 'n dag aangebreek, waar die Here in my hart kom werk het, en ek my hart oopgemaak het, en hom ingenooi het, en tot bekering gekom het. En die Here weet het, en hy vat nie die persoonlikheid, en al die goed wat ek geleer het oor die jare heen, en gooi dit by die venster uit nie. Nee, hy kom gebruik dit. Want jy het 'n persoonlikheid, my broer en suster. En daar's mense wie jy moet bereik. Daar's mense wat jy moet raak. Jy het 'n bediening, jy het 'n roeping. Jy gaan mense bereik wat ek nie kan bereik nie. Met jou unieke eie persoonlikheid. Daarom wil ek die stelling maak deur te sê, dat elkeen van ons wat hier sit, het 'n roeping. Ons is geroep deur God om 'n verskil te maak in die dorp waarin ons lewe. En in die dorp waarin ons dan nou bly. En dan kom die woordjie strefo wat beteken to twist. Om te draai. My broer en suster, kom ek sê vandag vir jou, en ek wil dit met liefde sê, en asseblief moet nie my kruisig nie, maar ek wil jou vra vandag, maak jou mind op. Gaan jy die Here dien met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele gees, met jou verstand, met alles in jou is, of het jy omgedraai, en dan bly jou voet nog daar agter? Epistrefo beteken, kom dan tot inkeer, maak jou mind op, draai om of bly waar jy is. Was jy nou maar warm, of was jy nou maar koud, maar nou as jy lou, sê die Here daar in Openbaring. So kom besluit. Draai om, nadat die Heilige Gees my oortuig het,
en hier in my hart gekom het, en ek hom aangeneem het aan my saligmaker, my broer en sister, sê ek dit met baie respect, en met eerlijkheid in my hart, dat ek is nie nou beter as ander mense nie, maar ek is nou anders, want die Heilige Gees, hier is werk hier in my hart, en die Heer het my vergewe, en het my aangeneem as sy kind, en ek is nou regverdig verklaar, ek is nou sy kind, maar nou moet ek so begin optree. Dit beteken, dat ek gaan ook in my spraak, gaan ek verander. Dit beteken, dat ek gaan nou anders optree, hoe ek mense hanteer. Dit beteken ook my geld, my alles bestuur, gaan omdraai. Dit help nie net die helft te draai om nie. Want dan is ek maar net waar ek was. My broer en sister, daai oomblik, wanneer hierdie goed gebeur, wanneer ek met die hulp van die Here, een verandering bring in my leven, en aanpas, en omdraai, en begin anders dink, daai oomblik, noem ons, dat jy het nou tot bekering gekom. Jy het nou een ander pad ingeslaan. Jy het nou een ander levenswijse het jy ingeslaan. Ek wil jou vraag vanochtend, terwijl ek jou in jou oog kyk, my broer, my sister, en ek wil jou challenge vanochtend, het daar ooit in jou leven een dag aangebreek, waar jy ja gesê het vir die klop van die Here hier aan jou deur. En moet nie vir my vertel dat die Here klop nie aan ons deur nie, want dis wat hy doen. Dis wat hy doen, by een begrafenis, by een trouwe, by een dienst soos hier, die kom die Here en hy klop aan die hart van ons, aan die deur van ons harte, om oop te maak, om hom in te nooi. En ek wil jou vraag vanochtend met alle eerlijkheid, en ek dink ek gaan faal as prediker, om jou nie te challenge met die vraag nie. Het jy al ooit iewers jou deur oopgemaak? Het jy al ooit iewers gesê, Here, ek wil jy innooi, ek wil jy as my saligmaker aanneem, ek wil jy met my vader wees, ek wil saam met jy pad stap, Here, ek wil ook wandel in daar die vreugde van die vrede van die Here. As jy dit nie gedoen het, dan wil ek jou vraag, kom sien my net asseblief na die diens, dat ons het reg maak, maak vrede met God. Maar nou wil ek vir jou vraag, as jy dit wel gedoen het, my broer en sister, as jy dit wel gedoen het, en ek vertrou dat oor grote meerderheid van jy het dit gedoen, as jy dit wel gedoen het, wil ek jou vraag vanochtend, wanneer laas het Heilige Gees sy vinger op 'n area in jou leven gelê, en kom ek jou sê, ek dink, elke dag doen hy dit, en eindelijk moet ek die vraag vraag, wanneer laas het jy gehoor gegee, wanneer laas het jy verander, na aanleiding van dit, wat hy hier op jou hart kom leed, en my kind, ek wil nie meer, jy moet dit doen nie, en vir ou Paulus was het op een stadium gewees, vleis eet, en dat is niks fout met vleis eet nie, maar vir Paulus om te groei, in die proces van heiligmaking, van sy denken verander, het die Here van hom verwag, toe dit gekom het by sy naaste dienst, om nie meer vleis te eet nie, want as ek vleis eet, dan, en my broer neem aanstoot, dan sal ek nie meer vleis eet nie. So my broer, wanneer laas het jy en ek gesê, Here, ek pas aan, ek maak een verandering, Here, ek change hierdie ding, ek dink anders, na aanleiding van die Here, sy inspraak, hier in my leven, ek het omgedraai my broer en sister, en kan ek vandag vir jou sê, dat die kerkwereld sy grootste uitdaging is juist daar, is nie om mense te kry om die Here te dien nie, dis om mense te kry om anders te dink. Dis om mense te kry, om anders te dink in die voorsiening, in die oorvloed van die Here. Die geweet, my broer en sister, dat daar is een verskil tussen die realiteit en die waarheid. Die Here wil nie hê dat ek en jy moet realiteitsgebonde wees nie. Hy wil hê ons moet waarheidsgebonde wees, want realiteit is goed wat hier gebeur, en in dit kom die Here ook selfs, en hy sê, as jy my aanneem as jou saligmaker, wil ek selfs hê dat jy moet nie meer fokus op die realiteite nie, maar jy moet fokus op die waarheid. En die waarheid oorheers die realiteit. Die realiteit is die vyand van die waarheid. Here, help my. Help my, Here, ek het tot bekering gekom. Here, ek het my leven verander. Ek het U aangeneem as my saligmaker. Maar Here, help my dat ek nie meer op die realiteite sal fokus nie. Want Here, ek is jammer om te sê dat baie keer glo ek die realiteit meer as wat ek die waarheid glo. Ek sê, baie keer glo ons die realiteite meer as wat ons die waarheid glo, my broer en sister. God sê, ek sal in al jou behoefte voorsien na die rykdom van my genade, sê die Here in Filippense 4:19. En hoeveel van ons glo dit, my broer en sister? Hoeveel van ons glo dit regtig waar? Here, dit maak nie saak hoe die yskas lyk, of hoe my petrol lyk, dat Here, ek glo in die waarheid, U sal vir my voorsien. En ek dink as kinders van die Here meer, dit kan glo, die waarheid kan glo, verander word hier, die Here bedoel nogal wat hy sê. En dan gee hy dit vir jou en vir my, en hy sê, gaan jy my vat op my woord, my kind? En ek weet nie van jou nie, my broer en sister, om tot bekering te kom, en om jou mind te change, en te verander, en te sê, Here, ek gaan U glo, kom wat wil, al gooi hulle my hier in hierdie vuuroond, Here, al staan ek daar in die leeukuil, al is ek daar soos ou Daniel, Here, ek gaan glo, dat U sê, U sal vir my sorg, U sê, U sal my nie los nie, U sê, U sal by my staan, Here, ek glo U. Maar kinders van die Here,
is realiteitsgefokus in die sin, dat hulle bel gegooi iemand en bel gewoon reel gegooi, en probeer hulle eie dinge reel en maak een groter gemors van dit, in plaas van om te verander. Ek stel het vanmorgen voor jou, my lieve broer en sister, ek stel het voor jou vanochtend, hoe gaan dit wees met jou? Gaan ons die Here vertrou, of gaan ons het nie buig voor die realiteite? My keuse is vandag in my en my huis, ons keuse is, ons gaan God vertrou. Ons gaan die Here vertrou, en ek vertrou dat U dit saam met my gaan doen. Maar nou is daar een verdere begrip, wat die woordjie bekering inhou. En ek wil eindelijk uitkom by dit, en dan maak ek klaar met dit, dan stop ons. Daar is een verdere begrip, want hou nou die woordjie bekering beteken, ek het met die hulp van die Here, het ek my gedagtegang aangepas, en met die hulp van die Here het ek omgedraai. En ek het nou aan die pad geloop, en ook met die hulp van die Here, nou kom ek en nou begin ek anders te dink. Maar nou is daar een verdere betekenis tot die woordjie bekering. En my broer en sister, ek denk hierdie verdere betekenis is een ding wat ons elke dag doen. Dit is nie een ding wat ek gedoen het en nou is het voorbij nie. Dit is nie een eenmalige ding nie, dit is een elke dag ding in ons leven. Maak nie saak waar jy op jou vlak van jou geestelike leven is nie. En die begrip van bekering, hou ook die betekenis in van om oor te gee. Kan ek het weer sê vanmorgen? Om oor te gee. Nou kom ek sê vir die vandag, my broer en sister, my ondervinding in die jare en in die lewe is, ons weet van omdraai, en ons weet van ander, en ons weet al hierdie goed, maar van om oor te gee. Toe ons kinders was, en miskien al julle ook, het ons op Volkers geblei, en daar achter ons huis was ou groot koeikamp gewees, en by die ou koeikamp het ons ure onszelf vermaak, en ure lang het ons self daar so gespeel, cowboys en kroeks. My pa het my so houtgeweer gemaakt. En met dit het ons cowboys en kroeks gespeel, en ons het mekaar bekruip, en ach, ons het lekker gespeel, ure. Maar iewers op een stadium, as jy dan nou as kroek wegkruip, en die cowboy kom op jou af, dan druk hy die houtgeweer hier in jou ribbes in, en wat doen ek dan? Hands op. En die woordjie hands op beteken, ek gee oor. Ek laat val my houtgeweer, en ek hands op, want hy het my. En hierdie woordjie oorgee, hou daai selfde begrip in, en dit is nou nie asof die Here 'n geweer hier in jou ribbes kom indruk, en vir jou sê, hands op nie, dis nie wat hy doen nie, maar ek dink, dieselfde beginsel geld daar, om jou wapen neer te gooi, en te sê, Here, ek gee oor, en my wapen, my broers, wat ek moet neergooi, en hoor my woord gebruik asseblief, die ou wapens wat ons moet neergooi, is die ou verskoninkies wat ons het, die verskoninkies van, hoekom ons dit nie kan doen nou nie, hoekom daar iets anders is, wat nou meer prioriteit geniet, as om oor te gee aan die Here. Dis die wapens wat ons het. En ek het gesien as kind, dat wanneer ek die wapen van my neergooi, dan het ek nie meer een verskoning nie. Dan ek staan net, ek hens op. En miskien dalk moet ons as kinders van die Here meer hens op. Die Here, ek gee oor. Miskien dalk moet jy in die aangezicht van jou probleme en van jou stryd en van jou moeilikheid, moet jy dalk in die aangezicht van dit gaan staan en sê, Here, ek gee oor aan U, Here, want U het gesê, U sal voorsien. Ek gee oor aan U woord, Here. Ek gee oor aan U leiding. Ek gee oor aan U wil, Here. Maar ons probeer dit so self uitwerk en so self doen en so self alles reg kry. Ons het ou liedjie gesing. Ek wens, ek kan vir jou sing vanmorgen. Maar ek weet nie of my stem dit gaan hou nie. Maar jou liedjie sê, breathe upon me, breath of God. En dan gaan hy aan weer, breathe upon me, spirit of the Lord, as I lift my hands in surrender. Jy sien, ons as Pinkstermense, ons lig nie net ons hande, omdat ons snaaks wil wees, of mense beindruk, of af te show nie. Ek lig my hande, want ek sê, Lord, I surrender to you. En ook lig ek my hande op, want Here, hier is my trechter, en alles wat U vir my het, wil ek, U moet U nou hier ingooi, Here, dat ek het kan ontvang, dat ek het kan kry en hier uitstap. Here, ek gee oor aan U. Lord, I surrender to your name most high. Maar hierdie woordjie surrender, hierdie woordjie om oor te gee, beteken 'n paar goed. En een van die eerste dinge wat hierdie woordjie surrender beteken, is die woordjie payback. Kan jy dit glo? Dat die woordjie oorgawe, die woordjie surrender, beteken payback, om terug te betaal. To yield is een begrip wat van Duitse afkomst is, en ek gaan nou nie eers die woord probeer uitspreek nie, want al wat ek ken in Duits is ich liebe dich, dis al wat ek ken in Duits, so ek gaan nie hierdie woord gaan ek probeer uitspreek nie. Maar van Duitse afkomst, en hierdie woordjie van Duitse afkomst beteken, to yield, om oor te gee. En om oor te gee, my broer en sister, beteken letterlik, payback. Nou hou asseblief jou sitplek vas. Ek weet vandag,
dat dit wat die Here vir jou gedoen het en dit wat hy vir my gedoen het, kan ons om nie terugbetaal nie. Dis wat ons noem genade. Ons noem dit genade, want die Here het dit vir ons gedoen sonder dat ons om iets betaal het daarvoor. Ons het dit nie verdien nie. So niks wat die Here vir ons gedoen het, kan ons om voor terugbetaal nie. Ons het nie genoeg en ons is nie genoeg om dit in elk geval te kan doen nie. Ons kan hom nie terugbetaal nie. Maar hou so 'n bietjie vas, my broer en suster. Die woordjie payback beteken, die woordjie oorgawe wat dan nou payback beteken, beteken. En kan ek jou in jou oë kyk asseblief? Kan ek jou in jou oë kyk? En ekskuus dat ek 'n knop in my keel kry. Maar jy betaal ek die Here terug. Weet jy, doen ek dit? Deur te aanvaar dat hy my liefhet. Menig van ons as kinders van die Here kom nie by daai enetjie verby nie. Meeste van ons as kinders van die Here is so geneig om onsself te veroordeel en pak slaa te gee oor wat jy gedoen het en Here, as iemand net geweet het wat ek gedoen het, dan sal hy my nie lief hê nie, asof die Here nie weet nie. Meeste van ons kom nie verby daai dingetjie om te aanvaar dat die Here my lief het nie. My broer en suster, om oor te gee aan God, hou die beginsel in, hou die waarheid van in, om ook te aanvaar, Here, het my lief. Met my krom ore en met my, Here het my lief. Daar is net een soos ek. Psalm 139 vers 14, ek loof u Here, omdat ek so vreeslik wonderbaar is, en wonderbaar is die werk van die hande, en my siel weet het al te goed. My broer en sister, kan ek vandag vir jou dit regtig waar ernstig in jou hart in probeer indruk. Die Here is lief vir jou. En wanneer ek oorgee, ek sê, Here, ek kom tot bekering, dan doen ek dit omdat hy my lief het. Ek doen dit omdat ek weet dat hy wil my hê. Dis nie asof die Here daar op 'n stoel gaan sit en wonder en gaan dink of hy my gaan aanvaar of nie. Dis nie asof die Here 2 weke gaan dink daaroor of hy my gaan vergewe en of hy my nie gaan vergewe nie. Hy doen dit oombliklik. As ons sondes bely, hy's getrou, hy's regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Hy doen dit. Want so lief het God die wêreld gehad. Ek dink dit is ons Christene se fondasieskrif. Johannes 3 vers 16. Wanneer ek oorgee, my broer en suster, kom aanvaar. Want weet jy wat, ek en Rita is nou 38 jaar getroud. Ek is waaragtig lief vir haar. Maar weet jy, my liefde vir haar sou vir my nie iets beteken het nie as ek aanvaar het dat sy vir my ook lief is nie. En sy is lief vir my. Sy is lief vir my. Ek weet dit. Ek weet dit. Dit is hoekom ons so lekker saam kan stap. Die Here is lief vir jou, my broer en suster. Maar ook om te besef, hierdie woordjie oorgee, hierdie woordjie payback, is 'n woordjie wat die beginsel inhou, die betekenis inhou van om te besef. En hoor hierdie ene, my broer en suster, is om te besef dat God is so lief vir jou, dat hy vat jou net soos wat jy is. Weet jy wat, ek hoef nie aan myself te skaaf, en myself te probeer regkry, en myself te dress en te pres, sodat hy my gaan lief. Hy is lief vir my, met my gekrekelde klere. Hy is lief vir my, vat my net soos wat ek is. En om dit te besef, sê Here, wanneer ek u aanneem as my saligmaker, beteken nie dat ek nou perfek is nie. Dit beteken net, Here, dat u my gevat net soos wat ek is. En Here, u het my omgedraai, en u help my nou, dat ek anders begin te dink, Here, en u help my, dat ek nou wandel in die volheid van die gees van die Here. Maar Here, ook, besef ek vandag, en hoor nou hier my broer en suster, besef ek, dat die Here vat my net soos wat ek is, so lief is hy vir my, maar hy is te lief vir my, om my te los waar ek is. En daarom kom hy, deur inspraak, daarom kom hy, deur dinge, en hy probeer jou en my oortuig, sodat ons sal verander, sodat ons sal aanpas, sodat ons sal plek maak vir sy volheid hier in ons harte. My broer en suster, om tot bekering te kom, beteken ook om oor te gee. En kan ek jou tereg vra vandag, jy het tot bekering gekom, jy het jou hart vir die Here gegee, daar is sekere dinge wat jy aangepas het, maar ek vra jou vanmôre, het jy oorgegee? Het jy oorgegee? Is jy oorgegee aan God? Wat jy sien, as ek oorgee aan hom, as ek boedel oorgee, en ek gee my kaart en transport van my lewe, en my titel akte, en alles gee ek vir die Here, dan ek nie meer 'n sê daaroor nie. En dit wat ek nou doen, en dit is hoekom Jesus by 'n punt gekom het en gesê het, dit wat ek sê, sê ek omdat hy dit gesê het. Dit wat ek doen, doen ek dit omdat ek hom gesien het dit doen. En ek dink as kinders van die Here by hierdie punt kan uitkom, nie net tot bekering kom nie, want ek is bang, my broer en suster, ek is so bang dat mense kom tot bekering, en nou gaan hulle kerk toe. En dis waar dit stop.
Ek wil nie ons net kerk toe gaan nie. Ja, dit is deel van die prentjie, dit is deel van die resept. Maar ek wil kerk toe gaan as 'n veranderde, as 'n mens wat oorgegee is. Sodat ek sal sê wat hy sê. Dat ek sal doen wat hy doen. Dat ek mense sal behandel soos wat hy dit wil doen. Soos Jesus dit gedoen het. Ek gee oor aan hom met alles wat in my is. Onthou u, die ryk jong man, Jesus het vir hom gesê, gaan verkoop al jou goed. Gaan verkoop al jou goed wat jy het. En volg my, Here, wat verg dit? Wat gaan dit van my verg om u te dien, Here? Wat gaan dit van my verg om u te volg? Gaan verkoop al jou goed en volg my. Die implikasie, die betekenis daar is, gee oor. Gee oor. Het verdere betekenis, en ek maak klaar met hierdie enetjie, verdere betekenis is om gehoorsaam te wees. Baie kinders van die Here het tot bekering gekom, my broer en sister, het omgedraai, anders begin dink, maar kan ek jou vra, hoe gehoorsaam is ons? En moenie verwag, ja, dit ook miskien dalk, maar moenie verwag dat die toets van gehoorsaamheid altyd in die groot goed te vinde gaan wees nie. Maar baie keer gaan die Here met 'n sagte, fyn, klein stemmetjie by jou kom en hy gaan vir jou sê om iets te doen. En dan moet ek dit doen. Miskien dalk gaan die Here by jou kom soos wat hy by jou Paulus gekom het. En hy gaan vir jou sê, my kind, ek wil jy moet vir 'n tyd ophou vleis eet. Miskien dalk, ek weet nie. Miskien dalk gaan die Here by jou kom en vir jou sê, ek wil hê jy moet hierdie ding moet jy los. En dan redeneer ons mos met die Here. Ons bargain mos met die Here. Here, maar hulle doen dit dan. Almal doen dit. Ek kan dit. Here, sê my kind, van jou verwag ek. Want jy sien, gehoorsaamheid, my broer en suster, het niks te maak met jou nie. Gehoorsaamheid het te maak met my en God. Gehoorsaamheid het niks te maak met my en hoe jy my. Dit gaan oor jou en die Here. Dit wat God in jou hart indeponeer en dit wat hy van jou verwag om te doen. Dit is wanneer gehoorsaamheid tel. En jy is bekeerd. Jy het jou hart vir die Here gegee. Jy het omgedraai, maar gee nou oor deur gehoorsaam te wees. Ook in hierdie klein ou dingetjies. Hoor hierdie interessante skrif. En die Here sê vir Simon, dit staan in Lukas 22. Die Here sê vir Simon, Simon, kyk, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif. Maar ek het vir jou gebid dat jou geloof nie ophou nie. En as jy bekeerd is, moet jy jou broeder versterk. Ek het dit nou nogal baie snaaks gevind, dat hierdie Petrus stap nou al 'n hele 3 jaar saam met Jesus, en hier sê Jesus vir hom, sê, Petrus, die duiwel begeer om jou te sif, wat nie 'n snaaksigheid is nie, want ek sien hy doen dit nog steeds. En Jesus sê vir hom, Petrus, maar ek het vir jou gebid, dat jou geloof nie sal op, en as jy eendag bekeerd is, wat bedoel dit, wat beteken dit? Nie wanneer jy jou saligmaker aangeneem het nie, nie wanneer jy het gedraai het nie, nie wanneer jy anders begin dink het nie, maar Petrus, as jy die dag besluit om gehoorsaam te wees aan my, dan gaan jy vir jou broers 'n voorbeeld wees. En jy gaan vir hulle 'n boodskap wees. Kom ek sê vandag vir jy, my broer en suster, en ek bedoel dit met erns en ek praat met myself ook. As die kinders van die Here in kerke oor Standerton en ook in elke ander dorp gehoorsaam is aan God, dink ek gaan die kerke 'n ander wêreld wees. Dink ek gaan die kerk beter funksioneer. So ek staan vanmôre voor jou, my broer, my suster. Ek vra vanoggend vir jou, gaan ons gehoorsaam wees of, en kan ek hierdie wrede stelling maak, gaan ons toelaat dat ons sosiale lewe ons verhouding met die Here oorheers? Gaan ons toelaat dat my sosiale omstandighede en dit wat vir my gerieflik en gemaklik is, gaan oorheers van dit wat God my verwag? Want glo vir my, die geskenke wat God vir jou en vir my het, kom toegevou in sulke pakkies, sulke wrapping wat ons nie altyd van hou nie. En om hierdie wrapping af te haal, om by die verkoeking uit te kom, om hierdie wrapping af te haal, en om by die redding uit te kom, om hierdie wrapping af te haal, kom God, en as hy sê dalk vir jou, my kind, ek wil hê dat jy moet volgende kerk toe gaan, en miskien het jy 10 dinge wat jy moet doen. En die Here sê, my kind, ek wil hê. En nou moet ek antwoord. Jy sien, my broer en suster, om gehoorsaam te wees aan die Here, dit is daar waar die pop oor die fans slaan. Om gehoorsaam te wees. Die Here sê, kom, aanbid my in gees en in waarheid. In die laaste dae, Johannes 4 vers 24 sê, in die laaste dae soek ek mense wat my sal aanbid in gees en in waarheid. En ek weet nie of jy geweet het nie, my broer en suster, dat die Bybel word opgemaak uit opdragte, uit profetiese woord, uit voorstelle, maar ook uit raad. En ons as Christene se probleem is, wanneer ons God se opdragte as voorstelle beskou. Dan beland ons in die moeilikheid. Dan beweeg ons weg van die verkoeking.
En ons beweeg weg van die redding waar die Heere van praat in Handelinge 2. Bekeer jou, laat jou doop. En jy sal gered word. En jy sal die gave van die Heilige Geest ontvang. Kom dan tot inkeer. Jou sonde sal uitgewis word in tye van verkoeking van die Heere. Maar hierdie woordjie inkeer, hierdie woordjie bekeer, hou meer in as om net Jesus aan te neem as jou saligmaker. So ek praat nie vandag met mense wat nie die Heere dien nie. Ek praat met mense wat die Heere dien. En ek het soveel respect vir dit. Ek praat met intelligente mense vandag. En ek wil jou vraag vandag, my broer en sister, moet nie net tot bekering kom nie. Kom ook tot inkeer. Gee ook oor. Wees ook gehoorsaam aan die Heere. Verander ook in jou denke, sodat daar tye van verkoeking van die aangezicht van die Heere sal kom vir jou. Ek vraag myself die vraag baie keer, Heere, hoekom beland ons so van tyd tot tyd in sulke goeders, sulke dinge? Is dit nie miskien dalk, omdat ek nie die voorwaarde nagekom het nie? En die voorwaarde sê, ek wil jy moet in jou denke verander my kind, ek wil jy moet hier oorgee, maar omdat jy dit nie doen nie, nou beland jy hier so, en dan wil jy ons met vir jou bid hier so, dat dit opgelos word, nie reverse, gaan terug, gaan maak reg, en kry dit in plek. Dink anders, gee oor, gee jou hart vir die Heere. Kom staan saam met my, asseblief. Vader, wat 'n voorreg om te kan staan voor die aangesig. Here, wat 'n voorreg om vanoggend met manne en vroue te kan gesels wat studente is van u woord. Here, met manne en vroue te kan gesels, Vader, wat motivering en inspraak vat in hierdie dag. En ek eer u daarvoor. En Here, ek wil vanoggend bid in die naam van Jesus. Ek vereen. Ek kom staan hier voor u en ek sê, Here, ek wil verander. Here, ek wil groei. Vader, ek wil myself aan u oorgee, ek wil myself aan u toewy. Ons staan hier by 'n nagmaaltafel vandag, en Here, hier is 'n ideale geleentheid, waarin ons onsself aan die Here kan wy, waarin ons onsself net vanmôre kan afsonder tot u. Ag Here, help ons, dat ons nie die nagmaal maar net sommer sal gebruik as 'n ritueel nie, maar dat ons dit sal gebruik, Here, omdat ons erns bedoel, en omdat ons vandag 'n besluit maak, om te sê, Here, van hierdie oomblik af, gaan ek, hoor wat u vir my sê, van hierdie oomblik af, Here, gaan ek verander in my denke, van hierdie oomblik af, Here, gaan ek u ernstig opvat, want u vat my ernstig op, Here, van hierdie oomblik af, gaan ek u nie net as 'n opsie hanteer nie, Here, want ek wil hê dat u moet my as 'n prioriteit hanteer, ek gaan u as 'n prioriteit hanteer, Here, want is u wat hier in my hart praat, in my hart spreek, en ek sê vir u so dankie daarvoor, in die naam van Jesus, moenie gaan sit nie, asseblief my broer en suster, in die aand waarin Jesus verraai is, het hy die brood geneem en het hy dit gebreek, en het hy gesê, neem eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek is, en doen dit dan tot my gedagtenis. En ook so die beker, na die maal het hy geneem en gesê, dit is my bloed in 'n nuwe verbond vir jou en vir my. Jesaja 53 vers 5 sê, dat die lichaam van Jesus is vir my en vir jou gebreek, 1 Petrus 2 vers 24, sodat ek en jy gesond kan wees. So my broer en suster, kan ek vanoggend, terwyl jy hierdie ou broodjie vat, kom ons dink anders wat dit aanbetref. Hierdie is my nie, maar net, my geloof is nie in hierdie broodjie nie. My geloof is in dit wat hierdie broodjie verteenwoordig. Namelijk die gebreekte lichaam van Jesus vir my. Ek glo dit. Ek is oortuig daarvan. Ek gee oor vir dit. En daarom kom ek vanoggend, ek buig die knie, wanneer ek dit gebruik. En ook dan nou, die beker, wanneer ek dit drink, hierdie druiwesappie binnen in hierdie kelkie, wanneer ek dit drink, en Matteus 26 vers 27 sê, dis my bloed in 'n nuwe verbond. Wat beteken, die Here se genade het ingetree, my broer en suster. Hy is lief vir my, hy like my, hy vat my net soos wat ek is, maar wees verseker, hy gaan jou nie los waar jy is nie. So ek gaan jou nooi vanoggend, asseblief, kom vorentoe, kom help jouself, en dan gaan ons lekker saam nagmaal gebruik, asseblief, kom help vir jouself. Jean-André, as jy nabij, asseblief, man. Die bloed
van Jesus, o die bloed van Jesus, dit was my witter dan die sneeuw. Ek is dankbaar vir die bloed van Jesus. Ek is dankbaar vir die bloed van Jesus. Dit was my witter dan die sneeuw. Kom, ons sing het weer. Kom ons staan. Kom ons staan, ons sluit ons af. Here, baie dankie vir wat u vir ons gedoen het. Dankie dat ons verhouding met die Vader herstel kan wees. En dankie dat u ons help om elke dag net dinge in ons lewens af te lê, sodat ons in 'n verhouding met u kan wees en dat ons u goedheid en u guns elke dag kan ervaar. Ons bring u die lof en die eer, Here, want ons weet dat u is in beheer. En terwyl u in beheer is, Here, dankie vir die week wat vir ons voorlê. Dankie dat terwyl ons omgedraai het, Here, dat ons met u tyd kan spandeer, maar ook, Here, waar het ons met ander mense te doen het, dat ons hulle aan u voor kan stel. Dat ons lewens 'n bewys is van dit wat u kan doen. Dankie Here dat die verlede verby is en dat daar tye van verkoeking vir ons voorlê. En ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Amen. Geniet die res van die week.